Goeienaand geliefdes in die Here. Dit is weer gewyde ure van gebed wanneer ons gemeenskap het met Jesus. Kom ons gaan sit aan sy voete en ek nooi elkeen om die hoofde te buig. Onse liefdevolle God, ons hemelkoning, ons kom vanaand na U toe, Here, omdat ons ietsie wil leer. Ons wil weer na U woord toe gaan en hoor wat U vir ons sê. Daarom vra ek, dat U asseblief ons harte en ons verstande sal oopmaak. Ons harte en verstande, Here, sal toevanklik maak vir U woord en dat ons daardie woorde diep in ons harte sal bewaar en onthou. Dankie vir hierdie voorreg, Here, van gebed. En dankie dat ons meer van U kan leer, is my gebed in Jesus se soete naam. Amen. 'N onderwerp wat ek nogal die afgelope tyd oor gedink het om bietjie met julle te deel, is die Engelse mense sê gewoonlik, of in die Engelse Bybel sê dit, pray without ceasing. Maar in die Afrikaans, hoekom is onophoudelike gebed baie, baie belangrik vir ons en vir andere? En dan is my vraag, het Jesus onophoudelik gebid? Het Jesus elke minuut van die dag gebid? En dan, wat wil hy eintlik vir ons sê, deurdat hy sê, bid sonder ophou? My antwoord het ek gevind in Lukas 18 vers 1, en ek deel het graag met u. En dit is daar die laaste gedeelte wat sê, dat 'n mens gedurig moet bid, en nie moedeloos word nie. So wat beteken dit eintlik om gedurig te bid en nie moedeloos te word nie? Vir my beteken dit om aan te hou ten spyte van moeilike omstandighede. Om al aan te hou, al kry jy nie dadelik die antwoord nie. In Lukas 18 sien ons ook daar vers 2 en 3 en ek gaan dit sommer vir u lees. Dit sê, en daar was 'n regter in 'n stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. En daar was in daardie stad 'n weduwee, en sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my, teenoor my teepartij. Wat vir my daar uitstaan, is die feit dat sy gedurig deur na die regter toe gekom het. En as ek dink aan ons hemelse regter, is dit nie ons voorreg om na ons hemelse regter toe te gaan en gedurig te vra om daardie seëninge te kan ontvang nie. Die woord sê, julle vra, julle ontvang nie, want ons vra nie. So ons moet gedurig gaan vra vir Jesus. Wat wil hy hê? Moet ons, hoe ons moet bid en hoe ons daardie persoon moet behandel. Dan het ek so klein 'n stikkie wat ek wil deel met julle van 'n familielid wat ook teruggeval het in die wêreld en gevra het dat sy ouers hom asseblief net moet aanvaar soos hy is. Daar in die wêreld het hy sy vreugde gevind. En die predikant het kom besoek en die seun genader en gesê, luister, seun, jou ouers het jou so lief en hulle sal nooit jou ongeredde kondisie aanvaar nie. Toe hy dit hoor, dat sy moeder en sy vader nie sal ophou om vir hom te bid nie, totdat hy terugkeer na die Here nie, was daar trane in sy oë. Om onophoudelik te bid, beteken dat ons die in deur swaar tye sal gaan. Dit beteken dat ons naby die Here sal bly en verbind wees aan hom. In ons onophoudelike gebede sal ons leer om geduldig op God te moet wag. Dit leer ons ook om te vra na God se wil en nie altyd my eie wil nie. Partykeer word ons moeg as ons vra en ons pleit. En as ons nie vra nie, as ons nie bly onophoudelik bid nie, dan is dit asof ons maar aanvaar
dat die onaanvaarbare aanvaarbaar is. Wat sou gebeur het as God opgehou bid het vir ons? Wat sou gebeur het as God ons gebede onmiddellik beantwoord? Sou dit nie dalk beteken het dat ons probeer om in beheer te wees in plaas van God nie? Ek wil u aanmoedig om aan te hou bid sonder om op te hou, sonder om moedeloos te raak. Ek wil vra dat ons weer die hoofde sal sluit en dan gaan ek net afsluit met 'n gebed. Baie dankie. Heilige Vader en Heer, ons het so baie op ons harte. U weet wat dit is. Here, ons self het familie, ons het vriende, ons het kinders, Here, wat op afdwaal paaie verkeer. Party het roekelose besluite geneem. Here, en ons besef vanaand weer, as daar nie iemand is om vir hulle in te tree nie, Here, wie sal vir hulle intree? En daarom nooi ek elkeen van u wat vanaand saam met my bid, Here, dat ons spesiaal vir daardie mense sal bid wat so afhanklik is van gebed. Here, ek dink aan mense daar buite wat vasgeketting en vasgenaal is in verslawings. En ek vra dat u daardie kettings van verslaafdheid sal breek. Dat u die oorwinnaar in hulle lewe sal wees. Dat hulle Jesus sal raak sien en wat hy vir hulle op die kruis gedoen het. Here, help hulle in hulle uitdagings, in hulle versoekings, in hulle beproewings, Here, om dit te oorwin in die bloed van Jesus. Dankie dat u getrou is om gebede te beantwoord. Inteendeel het u al klaar ons gebede beantwoord, Here, nog voordat ons dit gevra het. U ken elke hart, u weet wat is op elke hart. Here, ons laste is partymal vir ons swaar. En dan raak ons moedeloos. Maar u sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Daarom, Here, gee ons elke persoon wat ons miskien afgeskeep het, waar ons moeg geraak het om voor te bid, waar ons, Here, u hulp nodig het en krag van u engele af nodig het om gereeld en onophoudelik te bid, vra ek, Here, vir versterking. En ek vra, Here, dat ons hulle name sal opskryf, Here, in ons dagboeke, of waar ook al, en dat u dit voortdurend na ons gedagtes toe sal herroep. Here, want ons besef, as daar niemand is wat vir hulle gaan intree nie, wie sal? Baie dankie, Here, vir hierdie geleentheid uit u woord, waar u ons kom bemoedig het, om te bid sonder om op te hou, om nooit moedeloos te raak nie. Dankie dat u getrou is, en omdat u getrou is, Here, wil ons u voorbeeld volg, en wil ons ook graag, Here, elke persoon, elke siel daar buite, ook eendag in u koninkryk sien. Seën elkeen wat vanaand hierdie uitsending na luister, Here, raak hulle harte aan, en ek wil bid en pleit by u, dat julle sal ondersteun, dat julle sal bemoedig in u woord, mag die Heilige Gees en die strale wat van die hemel af op hulle neerstraal, Here, mag hulle 'n seëning kry deur onophoudelike gebed te beoefen en uit te voer. Dankie vir u getroue liefde en dankie dat u altyd, Here, vir ons bid, dat u ons nooit vergeet nie. In Jesus se soete naam bid ek dit. Amen.